lieve zusters en broeders, jongwens en kinders, lieve vrienden, ons is in die zesde zondag in koninkrijkstijd. En kom ons begin die dienst in die naam van die Heere. Ons begin, ons voortzetting en volleinding is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het. Is in die naam van die God wat trouw blij tot in eeuwigheid. Is in die naam van die Heere wat nooit laat vaar die werken van zijn handen. Amen. Ik groet u met die woorden, genade, barmhartigheid en vrede word u geskenk van God die Vader, deur Christus, Jezus die Heere, en rijkelijk vermenigvuldig deur die werk van zijn Geest. Zusters en broeders, ons is weer bij die dienst van verootmoedigen. Er is weer opnieuw uit die woord van God, die liefdesreels, voor ons verhouding met hom en ons verhouding met ons naaste weer opnieuw moet hoor. Kom ons lees uit Markus hoofdstuk 12 vanaf vers 28 die volgende: en toe een van die skrifgeleerdes wat bygekom het hulle woord rede twis en wist dat hy hulle goed geantwoord het, vraag hy vir hom, wat is die eerste gebod van allemaal? En Jezus antwoord hom, die eerste van al die geboeien is, hoor Israël, die Heere, onze God, is een enige Heere. Jy moet die Heere jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele kracht. Dit is die eerste gebod. En die tweede hieraan gelijk is dit. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die nie. En die skrifgeleerde sê vir hom, goed meester, u het met waarheid gesê dat God een is en daar geen ander is as hy nie. En om hom lief te hê uit die hele hart en uit die hele verstand en uit die hele siel en uit die hele kracht en om die naaste lief te hê soos jouself is meer as al die brandoffers en die slagoffers. Toe Jezus sien dat hy verstandige antwoord het, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God nie, en niemand het het meer gewaag om hom vraag te stel nie. Kom ons bid saam. Ons kniel voor u, ewige God, steek die hand toch uit en help ons op. Genadige Heere, red ons op, zodat ons zonder schaamte en schuld voor u mag staan. Herroep die doodsvonnis tegen ons en skryf ons name in die boek van die lewe, saam met die name van u heilige profete en apostels. Amen. Ons skriflesing kom uit 1 Samuel 2 vanaf vers 2 vanaf vers 1 tot 11. 1 Samuel 2 vanaf vers 1 tot 11 en die thema is, dit gaat niet om die geskenk nie,
maar die gever daarvan. Het gaat niet om die geskenk nie, maar die gever daarvan. Kom ons bid saam. Ons gee Gods woord nie prijs nie, want dis vir ons een lamp. Een lig op pad na boven dat ons voet nie stamp. Wil die woord so aan ons openbaar, dat ons die troos daaruit, vermaning, die richting daaruit sal hoor. Spreek ons, want van u is ons verwachting. Amen. Die skriflesing soos aangekondig, uit 1 Samuel 2 vers 1 tot 11, lees soos volg. En ek lees hier uit die oude vertaling van die Bijbel. Die opskrif is die lofsang van Hanna. Toe het Hanna gebid en gesê, my hart jubel in die Here en my horing is hoog in die Here. My mond is wijd oop oor my vijanden, want ek verheug my in u verlossing. Niemand is heilig soos die Here nie, ja, daar is niemand buiten u en daar is geen rot soos onze God nie. Spreek nie voortdurend al te hoog nie. Laat vermetele taal nie uit julle mond uitgaan nie. Want die Here is een God van diepe kennis en daarom word die dade beproef. Die boog van die helde is verbreek, maar die wat gestruikel het, is met kracht omgord. Die wat versadig was, het hulle verbrood verhuur, maar die wat honger gehad het, rus. Selfs die onvrugbare het sewe gebaar, maar sy wat ryk aan kinders was, het verwelk. Die Here maak dood en maak lewend. Hy laat neerdaal in die doderyk en laat daaruit opkom. Die Here maak arm en maak ryk. Hy verneder ook verhoog hy. Hy rig die geringe op uit die stof. Uit die ashoop verhef hy die behoeftige om hulle te laat sit by die vorste en hulle erestoel te laat beerwe, want aan die Here behoort die pilare van die aarde, en hy het die wereld daarop gevestig. Die voete van sy gunsgenote bewaar hy, maar die goddelose mense kom om in duisternis, want die mens oorwin nie deur krag nie. Die wat met die Here twis, word verpletter. Oor hulle donder hy in die hemel. Die Here oordeel die eindes van die aarde. En hy gee sterkte aan sy koning en verhef die horing van sy gesalfde. Daarna het Elkana na sy huis, na Rama gegaan, terwyl die seun by die priester Eli en die Here gebly en hom gedien het. Dit is die woord van die Here. Dit is die sesde Sondag in Koninkrykstyd. In die kerklike seisoen word die kerk daaraan herinner om hulle wortels diep veranker te hou in God se volgehoue teenwoordigheid en in sy woord. Die totale omvang van die koninkryk van God, die hede, die verlede en in die toekoms, word dus gedurende
die koninkrijkseizoen onthou. Ons leef binnen die werkelijkheid van Godse koninkrijk, wat gekomen het. Christus, sy koninkrijk, het deel van ons werkelijkheid kom word. Die woord van God werp lig op elke mondelijke duimbreedte van ons bestaan en elke praktische aspect van kerkwees. Die verantwoordelijkheid om in die wereld aan die komst van die koninkrijk mee te werk, kom in die middelste fase van die koninkrijkstijd sterk naar voren. Ons reik uit naar die wereld en schepping waarin ons leef. Ons is reeds op een nieuwe koers en ons leef in die verwachting dat God niets in ons leven zal beginnen en iets niets in ons leven zal maken. Ik vertel weer een story, zoals aangehaal uit die boek Stories voor die Leven, deur professor Piet Nodee. Die verhaal van een gevangene wat vrij was. En die verhaal lees soos volg, en ek haal aan. In die concentratiekamp was daar een gevangene wat toegelaat is om sy gitaar bij hom te hou. Sy geest was vrij en sy vingers was vaardig wanneer hy sy muziek gemaakt het. Het die ander gevangenes kom luister. Dan het hulle hoop gekry en net so vreesloos soos hy gevoel. Toe die kamp overheid dit oplet, het hulle die man verbied om te spelen. Maar die volgende dag het hy maar weer sy muziek gemaakt en die wachter was woedend en het sy vingers afgekap. Kort daarna was hy echter terug. Met sy verminkte handen het is zo goed gespeel en sag gesing. Die wachter het sy gitaar gegryp en teen die grond stukken geslaan. Die volgende dag het is sonder begeleiding uit volle bors gesing. Die gevangenes het om gehoor en hulle harte het lig geword. Solang die sang geduur het, was hulle geest net so vry en onoorwindelik so syne. Die kampkommandant was so woedend dat hy die man sy tong laat uitsny het. So was alles dan nou stil in die kamp. Tot almal se verwondering was die gevangene die volgende dag terug. Op die maat van die muziek, wat het hy kon hoor, het die man begin dans. Een vir een het die gevangenes nader gekom, handen gevat, en op diezelfde ritme begin wieg. Daar was hoop in hulle oë. Hulle harte was vry, en die wachte was machteloos. Iemand het by geleentheid geskryf, my treurliedere word nie altyd gesing onder die wilgerbome in bleek maanlig lagte nie. My muziek rebelleer
ook tegen die genadeloosheid van die leven. Dit onthou die mooie dingen wat niet meer bestaan nie. Ons thema bij hierdie geleentheid is, dit gaat niet om die geskenken, maar om die gever. Sitters en broeders, jongmense en kinders, lieve vrienden, ons eerste preektekst en die gedeelte uit 1 Samuel 1 verse 28 en volg gee 'n kort agtergrond skets en inleiding tot die redes waarom Hanna hierdie lofsang tot eer van die Here gesing het. In 1 Samuel 1 vers 1 lees ons van Hanna se verdriet. Haar man Elkana het 2 vrouwen gehad. Hanna was kinderloos. Waaroor Elkana sy ander vrouw Penina vir Hanna gespot en verneder het. By geleentheid het sy hartverskeurend in die tempel gebid om 'n kind. Daar word sy swanger met Samuel, die kind wat sy van die Here afgesmeek het. Nadat hy gespeen is, het Hanna hom na die tempel geneem, waar Samuel die Here onder toesig van die priester gedien het. Maar Hanna gaan om haar gelofte te betaal. Hanna het nie kort na die geboorte van Samuel gereis nie, maar wel 3 jaar later, toe sy hom gespeen het. Ook wat dit betref, was Elkana inskikkelijk en gee Hanna haar sin. Sy gaan betaal na 3 jaar haar gelofte aan die Here. Sy bring saam 'n 3 jaar ouwe bul, 16 kilogram meel en 'n kruik wyn as 'n offer uit dankbaarheid. Groter as die gewone om 'n gelofte te betaal. Elkana, die vader van Samuel, slag self die offerdier en laat die res van die offer ritueel aan die priesters oor. Elkana en Hanna verrig dan die belangrikste taak, die Samuel word na die priester Eli toegebring. By die offer, liewe susters en broeders, liewe vriende, jongmense en kinders, kom nou Elkana se gelofte, wat teen die agtergrond van Numeri 30 vers 6 tot 8 verstaan moet word. En het lees ons volg: as 'n vrou trou nadat sy aan die Here 'n gelofte gedoen het, of onnadenkend 'n verpligting op haar geneem het, en 'n man hoor daarvan en maak die dag daarop hy daarvan hoor geen bezwaar nie, bly die gelofte of al die verpligtinge wat sy op haar geneem het van krag. Maar as haar man dit afkeer wanneer hy daarvan hoor, verklaar die gelofte
of verplichtingen wat zij onaandenkend op haar geneem het, nietig. Elkana het Hanna sy gelofte syne gemaak en het die met die eerstkomende maaltijdsoffer betaal. In vers 26 verduidelik Hanna waarom dit gedoen moet word en herinner Eli aan wat een jaar gelede in die tempel te Silo gebeur het. Sy sê in 1 Samuel 1 vers 26 en Hanna het geantwoord, excuus meneer, u sal nie glo nie, maar meneer, ek is die vrou wat hier by u gestaan het om tot die Here te bid. Dit is 'n kantantekening, weer eens herinnering aan ons boodskap van verlede Sondag uit Psalm 116 vers 12 was die hoofteksgedeelte. Wat sal ek die Here vergelde vir al sy weldade aan my? En ons het mekaar ook gesê, dankbaarheid is 'n wesentlike saak. Dankbaarheid is een levenshouding, is een gesindheid, wat wyd erkenning gee en wyd strek. Iemand het baie jare gelede oor dankbaarheid geskryf, het is ook vir mekaar gesê, daar is geen mens so gevaarlik as die een wat dankbaarheid nie ag en ondankbaarheid nie verag nie. Om dankie te sê in verbondenheid en dankbaarheid teenoor die gewer van alle goeie gawes. Want liewe broers en susters, die Here seën ons soos niemand dit ooit kan doen nie. Die Bybel leer ook vir ons dat dankbaarheid 'n gebedshouding of 'n daad van aanbidding is. Dankbaarheid kom uit die harte, uit een hart van toegewydheid, een hart wat bevry is, een hart wat keer op keer sê, Here Almachtige, as u toch op my ellende wou let, en aan my u dienares wou dink, en my nie vergeet nie, en aan my een seën gee, sal ek hom sy lewe lang aan u gee. En as teken daarvan, sal sy hare nie afgesny word nie. Hanna onderwerp haar in toegewydheid aan die Almagtige God. Sisterbroeders, jongmense en kinders, liewe vriende, gebed is 'n gesprek met God. Dit spreek uit my lewende verhouding met God. In gebed praat God altyd eerste met ons. Hy soek ons eerste op. En wanneer ons tot God bid, is dit 'n tweede woord op God se eerste woord. Dit is dus onmoontlik om as jy God se eerste genadegawes en genadewoorde hoor en aanvaar, nie daarop antwoord nie. God se genade is sy gawe onverdiend aan ons. Gebed as ook 'n gesprek in 'n vrymoedige verhouding met God. Ek kan met vrymoedigheid na God toe kom. Gebed is 'n gesprek in die oop verhouding met hom. Daarom sê Paulus in Romeine 8 vers 26 waar ons stammel en sag bid, pleit die Heilige Gees
namens ons voor God. Met versigtinge wat nie in woorde gesê kan word nie. In die voorafgaande gelese gedeeltes, in 1 Samuel 1, kom die woord afsmeek 3 keer na vore. In vers 17 staan daar geskryf, wees gerus, sê Eli vir Hanna, en gaan maar, die God van Israël zal aan jou gee wat jij van hom afgesmeek het. Mag dit met jou wees, soos hy sê, en by die naam wat Hanna aan hom gegee het, sy het hom Samuel genoem, want ek het hom van die Here afgesmeek, ek het hom van die Here afgebid. In verse 27 en 28, lees ons ook hoe weer, oor die gebedsverhouding van Hanna. Om hier die seun het ek gebid, en die Here het aan my gegee, wat ek van hom afgesmeek het. Ja, van die Here het ek hierdie kind afgesmeek. En nou sal hy sy lewe lank iemand wees wat van die Here afgesmeek is. Die naam Samuel, lieve broers en susters, lieve vrienden, jong mensen en kinders, is dus Hanna sy belydenis dat die Here beslis God is. Dat die Here die Almachtige is wat mag het oor elke deel van een mens se lewe. En daarom kon hy vir haar een seun gee. Samuel beteken nie, soos baie dink, God het gehoor nie. Samuel beteken, ek het hom van die Here letterlik gevra. Ek het my alles in die stryd gewerp, sodat die Here aan my die kind gee. Daarom moet sy naam hoog gehou word. In sy naam het ek dit gedoen. Ons gedeelte wat ons ook vanoggend met mekaar saam gelees het, 1 Samuel 2 vers 1 tot 12, lees ons volg, my hart jubel in die Here, my horing is hoog in die Here, my God, my mond is wyd oop, oor my vijande, want ek verheug my in u verlossing. Ons teks is Hanna se jubelgebed in dieselfde tempel waar sy vroeger in trane gesmeek het om 'n kind. Hierdie gebed sluit aan by die smeekgebed en voltooi dit. Hanna se gebed bring 'n volle sirkel van smeking tot danksegging. Wat sy deur gebed verkry het, rond sy af met 'n gebed van lofprysing en danksegging. Hanna se blydskap oor die uitkoms wat die Here gegee het, laat haar toe om God te beskryf as die een wat abnormale omstandighede omkeer. Hy wat sy dienaars beskerm, hy wat 'n groot troos en 'n aanmoediging gee en is, om te volhard op die pad agter hom aan, om agter hom aan te loop en hom te volg, soos wat die Here wil.
Daarom sê sy, my horing is oop, ek hoog, ek jubel in die Here, my mond is wyd oop, want ek is verheug oor die verlossing, ek is verheug oor die geskenk wat die Here vir my gegee het, maar meer nog, ek is verheug oor die gewer van alle goeie gawes. Sy sien nie so seer die geskenk raak nie, maar sy sien die gewer van alle goeie gawes raak. My mond is oop, ek jubel in die Here, want die gewer van alle goeie gawes het my nie vergeet nie, hy het my raak gesien, hy het my onthou, ek beleef dit, hy is een rots, hy is een bergvesting, hy is die een wat so optree dat die vijand sy mond oop is, oor die grootheid van die Here. Diana, wie sy lippe net geroer het, Diana, wat in haar gedagtes gepraat het, en Diana, wie Eli nie haar stem kon hoor, maar gedink het dat sy dronk is, loop nou oor van vreugde en opgewondheid oor God, wat haar gebede verhoor. Daarom jubel sy en sy gee uitdrukking aan dit wat God aan haar geskenk het. Hardop bid sy. En broer en sister, lieve vriende, jong mens en kinders, Hanna sy gebed is nie een betekenloose klaaglied tot die Heere nie, nee, dit is een gebed uit haar hart aan die Heere, wat gevul is met die Gees, gevul is met uitbundigheid en met vreugde. Sy wys vir ons dat sy een Godvreesende vrou is, om haar geestelike gawes te beoefen in die teenwoordigheid van die Heere. Paulus skryf in Efesiërs 5 vers 19, en dan sê hy soos volg, nee, laat die Gees julle vervul, en sing onder mekaar psalms, lofgesange, en ander geestelike liedere, sing met julle hele hart tot eer van die Here. Hanna, sy loflied tot eer van die Here, sê, God het nie sy gelyke nie. Hanna se loflied sê, hy is een heilige God wat besing moet word. Hy is een heilige God wat geloof moet word. Hanna se loflied sê, hy het krag, hy is een rots. Teen hom kan ek my hart uitstort. Hy is een almagtige God. En ek besing sy diepe kennis en wysheid. Hy openbaar homself in dit wat hy aan my skenk en aan my gee. Daarom jubel ek my voor die Here. Daarom laat ek my nie stop nie. Ek gee uiting in dankbaarheid, want hy is die bron van alle goeie gawes. Hy kan alleen geloof en geprys word. Ek jubel in die Here oor die uitkomst wat hy gegee het. En liewe susters en broeders, jongmense en kinders, die oorvertaling praat van my horing is hoog. Die horing is die teken van, hy is 'n sterke, almagtige God. Hy laat die oorwinning behaal. Hy is 'n verhoorder van my gebede en my omstandighede. Hy breek af en maak heel. Hy breek deur my kinderloosheid en gee aan my kind wat ek van hom af gebid het. Susters en broeders, ek sluit af met die volgende. In die eie omstandighede waar u ook baie keer worstel met ongehoorsame kinders,
waar jy ook worstel met die dwelms wat toeslaan oor ons kinders, om ons kinders hun levens te vernietig. Waar jy worstel met werkloosheid, met ziekte, en wat er omstandighede ook al, waar jy voel jy is op die rand van moedeloosheid, van in mekaar sakking en van depressie, bid tot God. Kom tot God, praat met God vanuit die hart, want hy verhoor gebede. Die troos van die Here lê daarin, dat God antwoord. En as die Here geantwoord het, jubel in die Here. My hart jubel in die Here. My horing is hoog in die Here, my mond is wyd oop oor my vijande, want ek verheug my in u. U het, en een slotopmerking, u het dalk, of was positief, vir die coronavirus, het angst beleef, u het dalk ook al sommer die testament geskryf, en gesê, maar gee, dinge begin weggee, het bijna boedel oorgegee, maar toe die Here in die lewe kom ingryp het en die verander het, die genees het, daarom kan en moet u uitdrukking daarin gee deur te sê, ek jubel in die grootgewer van alle goeie gawes, die geneesheer, die God, met wie, wat my gebede verhoor, en met wat my deur alles wil dra. Mag die Here die naprediker van sy woord wees, en mag die Here u seën, soos hy het alleen kan doen. Amen. Sien nie so seer die geskenk raak nie, maar die gewer. Kom ons bely ons geloof in die Here. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en ter helle neergedaal het, en wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes en die wederopstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Daar is een ou Sion's gesang, gesang 156, wat soos volg lei. Jesus het reg op heerskappy, alwaar die son sy lig versprei. Hy sal eens heers van see tot see, en aan die aarde vrede gee. En dan sê die vijfde vers, elk een sal roem, dan vol dankbaarheid sy heerlik koninklik beleid. Engele dal neer en jubel saam, wyl heel die aard hul sang beaam. Ontvang nou met biddende harte die seën van die Here. Die Here sal die seën en die beskerm, die Here sal tot die redding verskyn, u genadig wees, die Here sal u gebede verhoor en in u sy vrede gee van nou af tot in ewigheid.